Goeiemôre almal. Dit is vandag Dinsdag 2 Desember en ons is hierdie week besig met 'n reeks oor die Adventvrede. Die eerste rede wat ek hierdie week wil uitlig waarom kinders van God vrede kan hê, is omdat ons vrede met God het. In Jesus is ons sondes vergewe. God het ons syne gemaak en daar is niks wat ons meer van hom kan skei nie. Ons kan nou met vrymoedigheid na hom toe gaan en tyd in sy teenwoordigheid spandeer. Ons kan hom leer ken en 'n diep persoonlike verhouding met hom hê. Ek lees graag van ons twee teksgedeeltes. Efesiërs 2 vers 8 tot 10 sê: "Want uit genade is julle verlos deur geloof. En juis dit kom nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand op iets mag roem nie. Ons is immers sy maaksel, geskep in Christus Jesus om goeie werke wat God voorberei het te doen en daarvolgens te leef." En ook Romeine 5 vers 1 tot 2. Omdat ons dan nou op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in geloof ook toegang verkry tot hierdie genade waarin ons vas staan. En ons beroem ons op die hoop om deel te kan hê aan die heerlikheid van God. Ons kan ons nou verbly, want ons het vrede met God, by God. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet, U is die God van vrede. Dit is U wat dit moontlik gemaak het vir ons om vrede by U te kan hê. Here, herinner ons vandag weer daaraan dat ons 'n verhouding met U kan hê, dat ons in U teenwoordigheid kan wees en kan bly. Amen.